Nog een keer. Net een keer. Nee, man. Ons is afhanklik van U af, Here. Sonder U is daar geen rede vir my lewe. Terwyl Lucy dat gebed kry vir die offers. As hy net so wat afhanklik is van die Here af, maar net vir die Here wil verklaar, Here, ons kan tog niks doen. Here, ons is niks. Ons bestaan is nutteloos sonder U, Here. Sonder U is daar geen rede vir my lewe. Ons kan niks doen sonder die Here nie. Ons is niks sonder die Here nie. Daarom sê Here, maar wat is ek dat U tog nog aan my dink, Here? Wat het ek gedoen? Here, hy sê, ek is soos 'n hond. Ik kan niks doen sonder U. Ek kan niks doen sonder U. Ek kan niks doen sonder U. Sonder U is daar geen rede vir my lewe. Halleluja. Is u nog bly om aan die huis van die Here te wees? Is u nog bly om aan die huis van die Here te wees? Al is u nie bly nie, die gedeelte moet kom. Hy moet kom. Ek groet ons apostel vanoggend in die huis van die Here. Ons juffrou, Elis begroet in die mooi naam van Koning Jesus. Oom George Galliano, Elis gegroet vanoggend in die mooi naam van Koning Jesus. Nou ek gaan net vir julle weet mos ons moet gee vir Jesus. Dis mos 'n moedsaak. Nou, kom ek vertel gou eers vir ietsie. Ek het altyd gevoel ek redeneer my apostel en Moise oor tiendes juffrou. Want ek het gevoel, hoekom mag jy die kind altyd altyd 'n hele pyp op apostels mos onnodig. Dis reg nie. Ek het altyd so gevoel. Maar wat gaan sy nou eet? Tot ek en Johannes Michael eendag 'n gesprek gehad het en hy sê vir my, maar die woord van die Here sê, jou eerste salaris gaan na die kerk toe. Toe verstaan ek hoekom Moise doen wat sy doen. Dan redeneer ek met myself, juffrou. En ek dink ek het dit eendag vir juffrou gesê, dat ek my kinders beroof van hulle seëninge, want hulle gee nie meer soos hulle moet gee nie. Hulle kry mos inkomste van SASSA af. Hulle is veronderstel om ons hulle tiende te gee van hulle SASSA. Toe beroof ek my kinders van hulle blessing om nie meer hulle tiende te gee van hulle SASSA. Hulle word mos betaal om ons kinders op te wees. Alles is op min. 2 Korintiërs 31 vers 5 sê, die doel van jou tiende is om vir jou priester te sorg. As ek nie my tiendes gaan gee nie, en niemand in hierdie bediening gaan hulle tiendes gee nie, gaan hulle swaar trek. Maar hulle laat hulle in elk geval ook maar nie vermaak nie. Dis nog maar een ding. Hulle laat hulle ook maar nou nie vermaak nie. So, maar ek wil u eintlik vertel van my. Jy sien, ek het mos begin nou werk en dan as mos nou die tiende afgee van jou salaris. Ja, voel nou ek is so, as ek iemand skuld, die eerste ding as my bankrekening afgaan, dan voel ek ek gaan eers daai mense betaal, sodat ek weet hulle is van my skouers af. Dan sit ek die eerste maand by die werk toe my phone afgaan, Mela. My plan is, my phone is stukkend. Ek wag vir die pay, want ek gaan vir my 'n phone gaan kry. Die phone wat iemand van my gegee het, beteken vir my dan niks nie. Kan net so oproep kry en ek kan nie reg WhatsApp nie. Ek gaan vir my 'n nuwe phone gaan koop. En ek sit daar by die werk. Nou my ding is klaar gesave op die banking app, tiendes. Nou as my phone afgaan, dan gaan hy ook af. En ek sit daar en ek dink myself, ek gaan nie die maand betaal, is wel my eerste salaris. Maar ek dink ek gaan van volgende maand af, dan kan ek mos my extra R100 bys en dan, want ek wil vir my 'n phone koop. En iets sê vir my, jy beroof, jy het jou kinders beroof. Nou wil jy jouself beroof. Wat was jou belofte aan die Here toe jy die werk gevra het? Dit was dan jou eerste ding wat jy gesê het vir die Here. Here, ek beloof, ek gaan my tiende vir U gee, want ek het die werk nodig. En ek sê vir myself, ek het die foon. Ek wil die foon hê. En ek sê vir myself, betaal jou tiendes, man. Jy kan daar so maar weer pay joy weer vir jou phone gaan vat. Betaal jou tiendes. En ek betaal my tiendes. Die tweede maand toe voel ek weer dieselfde, want ek sukkel nog steeds met die foon. En ek wil op die lyn wees. En ek voel so en ek gaan Mr. Price toe. Tas, en ek soek aan hy ouetjie. Hy ouetjie is hier nie. Ek gaan Ackermans toe, gaan kyk, miskien is daar vir my 'n foon, ouma. Ek gaan nou die foon vat. So kom nou kry die foon wat ek wil hê. Kom maar, haar is net Redmi goede wat ek nog nie wil hê nie. En ek sê, ek wil nie die cheap goed hê nie. Ek soek 'n regte foon. En ek het nog nie my tiendes betaal nie en ek soek nou die foon. Ouma, en ek kry nie daai maandag, kry ek nie hy foon nie. Ek kry nie hy ouetjie nie, Suster Babietjie. En ek sê, ek gaan my die skuld druk, maar 'n regte foon gaan ek vir my koop. Julle sien dat nou was iets klein. Wêreldsgoed. Maar ek sê vir u, ek betaal my tiendes oor toe ek huis toe kom, want ek het hom gestop uit debit order. Want ek wil hom mos nog nie betaal het nie. En ek stap huis toe, klim in die bus. Die Dinsdag toe ek by die werk kom. Toe sê my baas vir my, "Lucille, ek is moeg van soek aan jou, man. Jou phone bly op voicemail, wat gaan met jou aan? Stuur het jou WhatsApp, is daar net een streepie." En sy sê vir my, "Hierso, dis sommer jou verjaarsdag geskenk." Ja! En ek lyk sommer so. Kussie, Natasha, die Here het jou mos op my pad gestuur, jong. Sy is 'n lekker mens. Ek sê ek sou my in die skuld gaan druk het. Ek sou my belofte aan die Here sou ek verbreek het. Dit vir 'n foon. Maar ek sê die Here is mooi, man. Ja, die foon wat mooi foto's. Ek sê, Here, ek het mos vir u gesê ek soek 'n foon met mooi foto's, maar ek het nie geld om die ding te koop nie. Maar wat ek vir u gesê, ouma, van ek werk, het ek nie nodig om skuld te maak nie. Ek het nie meer nodig om skuld te maak nie. Juffrou, die Here sorg elke liewe dag vir my. Of hy nou met so 'n bietjie deurkom en of hy nou met so baie deurkom, jy sal verbaas wees as jy op my foon kyk. Die nuwe foon. Hy sal vir jou wonders wys wat die Here kan doen. Die Here is mooi, dierbaar is. Moenie, moenie, moenie. Ek sê vir die apostel in die boek op vanmiddag is dit tiendes. Los hy maar toe gaan. Dis niks nie. Jy vertrou moet in die Here wees as jy uitkom as hier kom aan gooi. Jy vertrou moet in die Here wees as jy hier kom staan. As sê jy Here, die, was vir dit. Maar Here, die, weet ek ek dat U toe vertrou. Man, ja, jy het die mense toe gejaag, het soos wat jou God is, ja, die Here se gejaag, man. Maar die Here se gejaag vandag. Sê, hy maak leeg julle sakke. Here, jy vir ons ek my sak nou leeg maak. Dan weet ek, jy wil nie weet nie. Dan weet ek. My vertroue was nog nooit so mooi in die Here soos wat hy nou is nie. Want die Here, die ouma. Ek gaan my getuie vertel vir julle. Die Here is mooi. Aunt Gladys, hy is mooi. Ek gaan breek oor die Here. En ek gaan breek oor wat hy vir my doen, Suster Missia. Ek is nie spyt omdat ek my tiendes gee nie. Nooit. Ek het ook altyd gesê, Apostel Vreek kan jou sien met die mense gee. Ons kan nie eens kyk sien nie. Ek het so gesê, ja, Suster Babietjie. Ek het so gevoel. En dis mense wat nou nog sê, hy vat jou gaan spa toe met my gee, ek kan nie eens in spa gaan sit nie. As jy jou nou nie, as die Here se gee, bring sommer die Here se kerel, bring sommer alles wat jy het, maak leeg hy sakkies. Hy nood kan ons maar bring die waardes asseblief. Ons is by die childbediening verhoor. Kan ons die childbediening uitsorg alle? Bring die Here se chat van die Here. Het hoort aan hom. Hallo oma. Hallo oma. Nee oma, ek was nie so lank laas weg nie. Ek was nie so lank weg nie oma. Give me all in my life, I pray. Give me all in my life, give me money. Give me money, yeah, I pray. Give me all in my life. Give me all in my life, I pray. Give me all in my life, give me money. Give me money, yeah, I pray. Give me all in my life, I pray. Give me all in my life, Kom op, nou sê jy maar. Give me all in my life, give me money. Give me all in my life, I pray. Give me all. Give me all in my life, Give me money. give me money, yeah, I pray. Halleluja. Nou, dis so laat my nog verder. Nee, is net jy wat so sê, julle sê nog nie so. Iemand sê eendag vir my hierdie ding, Apostel Yeshua, baie koevert daar vorentoe gekom. Ek sê, maar kom staan daar, as ek het oopmaak, man. Dan sien jy hy grote koevert is op 10 rand. Ja. Maar dan sê ek ook, dit is die deel wat hulle sê, behoort aan die Here. Nou I trust and I obey. En ek wil vanmôre wil ek 'n seën van die Here op die kerk losbid. Dis baie keer beroof ons die Here nie net met jou tiendes en die offerande nie. Maar met die offer wat jy aan die Here toe offer. Baie keer sê jy daar voor die skuldige kom, ek gee nie meer nie. En dit is wat die Here vir ons leer ook, dan sal jy van die hand tot die mond maar moet leef. En as jy jammer is dan getrou, maar ek leef nog steeds so. Ek leef vandag daar en hierdie lied kom in my op. I need thee, oh, I need I need thee. Every hour I need Gee vir my meer echo op die mic. Bless me now, oh my Savior, I come Kan iemand sê so bless me, Lord? Oh my I come to I say, so bless me now, bless me now, oh my Savior. When I come, Vader, ons eer U. Here, die woord sê tot dusver toe julle my nog niks gevra het. En Here, in hierdie atmosfeer, Here, sê ons wat Jakob sê, I will never let you go until you bless me, O Lord. En Hemelse Vader, is my gebed in hierdie atmosfeer. Don't let them go unless you bless them, O Lord. Father, I pray for the supernatural anointing and the power of the Holy Ghost, that no devil in hell will stop them from being favored. En Here, ons dankie vir die seën van die Here wat ryk maak en niks daarby voeg nie. En dankie Here dat die woord ons leer. U het 'n blymoedige gewer het U lief. En ek eer U vir U genade, Here. Dankie vir die seën van die Here wat op hulle lewe is. En dat U hulle vrede gee. Let your overflow blessing. Here, laat hierdie vrug aan hierdie week vir hulle so uitsien. Here, wat hulle sal sê, I will lack nothing, because my God is my Savior and He is my deliverer. And that I can say I am more than a conqueror through Christ that strengthened me. Dankie Here vir die seën van die Here op hulle lewe. Ek bid dit alles in Jesus naam. Amen. En amen. die woord van die Here toe gaan. Okay. Nou, die persoon, Creighton, wat vanoggend gaan bedien, juffrou. Nou, ek kom hier in George en een aand kry ek die persoon, juffrou, staan met 'n ander persoon. Ek ken nie die persoon nie. Ek weet nie as die persoon as die ou wat ek mee in gesprek is, se leier nie. Ek leer ken die persoon en ek sien wie die persoon eintlik regtig is. En die beste manier hoe ek kan die persoon voorstel, Genevieve, dat is 'n sekere lied wat net die persoon hom alleen kan sing, Creighton. Behalwe Jimmy Swaggart, die juffrou, as die een hom sing, die Here weet. Ons was eendag by 'n begrafnis in Blanco en ons kom ry terug. Nou ek het lus om die ding te sing. Want dierbaar is, nou daar sit my auntie, sy weet. Ons keuse as hy gegee om te sing het. En ek voel nou, ek wil sing. En ek wil die lied sing. Maar ek is die Here dankbaar dat die persoon wat die lied op die beste kan sing, is Sanika. En ek sê toe vir Genevieve, maar dat die persoon wat die lied kan sing, dat die persoon het kan sing. Die rede hoekom ek dit gedoen het, ons was anyway met die persoon se familie, se begrafnis. En ek weet mos nou, as 'n mens bedroef is, nie nog lus vir baie dinge nie. As by the way die persoon se gunsteling lied. En die persoon sê toe, nee man, ek het nie nou lus nie. Ek sê nou asseblief, ek weet as jy nou lus nie, as gevolg van die begrafnis en dinge, maar sit hom gou in. Die volgende dag ons gaan diens toe. En die persoon is toe nou in die diens. En die persoon word kans gegee om te groet. U weet, Adriano, toe die persoon groet, die eerste ding wat hy noem was, my seun vra gister dat ek daai lied moet sing. En die persoon sing hom toe. So om die persoon voor te stel wat die boodskapper is, gaan ek dat daai lied gesing word. En anyway, die persoon is 'n man van een vrou. Hy het nie 'n tweede vrou nie. Hy het nie 'n derde vrou nie. Hy het nie 'n vierde vrou nie. Daar is nie 'n vyfde vrou nie. Daar is nie 'n sesde nie. Daar is nie 'n sewende nie. It's not the first lady, it's the one and only lady. En Timotheus, Paulus sê vir Timotheus, as jy uitsien na opsieners aan, moet God se gees in jou lewe is. Jy moet 'n man kry van een vrou wees. Jy moet ordelik kan handel en wandel wat die persoon tog nou gaan doen. Dis niemand anders as die pa van die huis. Kan ons staan asseblief? En ons 'n paar hande klap gee. Dr. Apostel John Lewis. We'll go me over. My sweet Lord and I. My sweet Lord and I. Ek wil vra dat hy Engel familie gou hier kom staan. This is the reason I stay. Yes, he tells me why. Let me tell, me in the past. I said, be careful, be careful. Ah, sweet Lord, ah, sweet Lord. I love the reason. I love